In hierdie vraag word jou basiese begrip en kennis van tweedimensionele vorme hoofsaaklik maar getoets. So as jy nou gaan kyk na die voorwerpe wat hulle daar vir jou gee en jy kyk dan byvoorbeeld na die vraag, as jy sien hulle praat daarvan geronde sye, jy moet weet wat dit is. Hulle praat van veelhoeke. Watter van daardie vorms is veelhoeke? So jy moet weet wat die eienskap en die definisie van 'n veelhoek is. Wat maak 'n voorwerp 'n veelhoek? Dan erkende name. Sekere van hierdie voorwerpe het spesifieke name. Ons het name waarby ons hulle ken, waarby ons hulle kan noem en waarby ons hulle identifiseer. Dan praat hulle nou daarvan A, C, E, G en I. So jy moet net daardie name ook ken. So jy moet die voorwerpe kan benoem. Dan vraag D, vul die woorde in deur te kies uit die volgende. So daar staan vierkant, reghoek, veelhoeke, regte hoeke en vier. Jy moet uit daardie lysie moet jy nou iets daar en iets daar invul wat daardie sin sal waar maak of wat sal sin maak as jy dit daar insit. So jy moet mooi dink oor wat presies moet jy daar insit en dan so 'n bietjie van 'n bonusvraag. Is 'n vierkant ook 'n reghoek? En is 'n reghoek ook 'n vierkant? So 'n bietjie dinkwerk net om daar te doen.